Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende Sabbatskoolles. Vandag is ons lessie se naam Ontbyt met Jesus. Die geheteksvers kom uit Johannes 13 vers 15 en dit sê: Doen verander soos wat ek vir julle gedoen het. Die boodskap is dat ons help ander omdat ons soos Jesus wil wees. Hou jy van verrassings en persente? Hou jy daarvan om op 'n spesiale plek te gaan kuier saam met jou familie? Of 'n lekker soet bederfie? Almal hou van verrassings. In ons storie het Jesus vir sy disippels twee verrassings gegee. Die sterre het geblink in die rustige nag. Daar was klein golfies wat geklots klots het teen die sand. Van die disippels het geloop langs die see van Galilea. Petrus het vir sy vriende gesê: "Kom ons gaan vang bietjie vis vanaand." Die ander disippels het ingestem. Kort voor lank was hulle in hulle vissermansbootjie en dit was lekker om saam te gesels oor Jesus se stories en sy wonderwerke. Die tyd het sommer vinnig verbygegaan. Maar die visse het nie in die nette ingeswem nie. Die hele nag lank het die mans hulle nette in die water gehou en gesels en probeer om vis te vang. Toe die eerste lig van die son uiteindelik oor die horison begin skyn, het hulle nog steeds nie enige vis gehad nie. Hulle was nou moeg en honger. Hulle het besluit om moed op te gee en terug te gaan na die wal. Soos wat hulle nader gekom het, het 'n man na hulle toe uitgeroep. "Het julle enige vis gevang?" het hy gevra. "Nee, niks nie," skree hulle terug. Toe sê die man: "Probeer weer. Gooi bietjie julle nette aan die regterkant van die boot." Iets omtrent hierdie man het hulle lus gemaak om weer te probeer. So, hulle het gedoen wat hy voorgestel het. Voor hulle besef het wat gebeur, het die net vol geraak met visse. Skielik het Johannes die man op die strand erken. Hy sê toe vir Petrus: "Kyk, dis Jesus." Ag, Petrus was so bly. Hy het nie eers omgegee oor al die vis nou nie. Hy het sommer net so met sy klere en al in die water ingespring en na die strand toe gehardloop. Hy wou net naby Jesus wees. Om die nette in te bring was harde werk. Die mans het getrek en getrek totdat die vol nette op die strand was. Daar was so baie vis. Jesus het geglimlag terwyl hy sy vriende dopgehou het. Dit was so lekker om hulle te verras. Maar hy het vir hulle nog 'n verrassing gehad. 'n Lekker warm ontbyt. Hy het geweet hulle sou moeg en honger wees nadat hulle vis gevang het die hele aand. Kom eet saam met my," het hy genooi. En hulle het gepraat en gelag terwyl hulle saam ontbyt geëet het. Jesus het 'n groot ding gedoen toe hy die disippels se nette vol vis gemaak het, en hy het 'n klein ding gedoen toe hy vir hulle ontbyt gemaak het. Dit maak nie saak of jy help in 'n groot of op 'n klein manier nie. Jesus wil hê dat jy moet uitkyk vir maniere om ander mense te help. Wanneer jy hulle dien, dan is jy besig om soos Jesus te wees. Wat sal jy doen om iemand te help vandag?